Ja, dit's klaar. Dis elke moeder se storie. Ek kry jou nie op tyd weg nie en ek kon nie die responsibility hê nie. Net as jy sonder 'n job laat sê jy dis ek is my skuld. Weet ook nie hoekom ek agter 'n groot man soos jy moet kyk nie. Want doen dit net gasket plaas nie. Ek sê mos ek's klaar. Ek skiet nie 'n gasket nie. Ek sê net, dis laat. Dokter, maar dis laat. Altyd die sin. Altyd nie jam nie. Vir die boodgeld wat jy betaal. Hoe dog jy? Mooi, ek skiem hulle. Jy moet nie jou mees optrek van gesonde kos nie. Ek sal jou nie vrak kos gee nie. Ek is moeg en siek en sat af van hom. Elke môre op te spring om jou op die job te kry. Sien die antie like het nie my grief te gee. Jy moet nie my cheek nie. Ek het jou gesê jy moet help met die hoop. Dit is hoekom jy hier is. Ek kan nie die hoop nurse en elke oggend agter jou aan kyk vir daai bietjie bordgeld wat jy betaal nie. Jy moet my help met die oom. Dit was die deal. Wat nag jy antie so? Ek sit 'n bietjie laat. Dis elke môre se ding. Ek moet nou eet kry. Hoe dink jy gaan ek alleenig daai tas omgedraai kry? En die oom moet in die stoel kom, jy weet dit. Ek nou nie met rasse meer. Ek sê al die helks weer. Vanaan. Ek maak het beter van die moore, nie die aand. Ek weet nie waar die antie my so hak nie. Jy moet jou nie aan my afsmeer as ek met jou praat nie. Dis dat nie gewoond nie. Ek like dit nie. Jy moet my met die oom help. En die antie se laan die dochter die oom nie na home sit. Mense hier die pitte. Op Bergh is dit miskien vir Steve Hofmeyr. Wat praat jy nou? Ek observe maar net. Dis ek Steve Hofmeyr moet interesseer aan. Ek reken sy skiem verniet. Steve weet nie wat daar is nodig. Het sy 'n patek sê. As Antie haar weer check. Sy was hom nie worry as sy ou soek nie. Ek kan haar altyd uithelp.